Die lekkerste vir my van Kersfees is dat ons gewoonlik as 'n gesin saam is. Ek kan in al die jare eintlik net twee Kersfeeste onthou wat ek en Johan alleen spandeer het sonder die kinders. En nou is die kleinkinders by en die skoonkinders en ons hou almal saam Kersfees op die plaas. En dit is vir my die spesiaalste van alles, dat ons almal net kan by mekaar wees en ontspan en mekaar geniet. Ja, die presente word gewoonlik uitgedeel die aand voor Kersfees self, né? Ja. En dit is 'n groot ding, veral vir die kleinkinders, en vreeslik word daar uitgesien na die aand. Maar ons maak ons woonvertrek mooi op met liggies en kersboompie daarso, en al die presente word op 'n groot hoop uitgepak daar en dan word dit uitgedeel daar en dis 'n groot opgewondenheid. Ja. Ons lê nie klem op die persente nie, maar ten spyte daarvan kyk ons altyd hoe groot kan ons die hoop maak wat onder die kersboom lê. Ons draai tot die batterye toe wat in die speelgoed kom en enige iets wat ons kan toedraai, draai ons toe sodat dit moet lyk of daar baie pakkies is. Kyk gerus uit vir die nuwe tydskrif, né? Bruis is nou tyd dat hy gaan verskyn en julle moet lekker lees. Ons is baie opgewonde. Ons het die mense van Bruis ontmoet en dit is 'n baie gesellige klompie mense. Ja, dankie julle.